Ons lees die inleiding tot Desember uit Die Here is my herder met die vriendelike vergunning van Lizette Murray. Die titel van die inleiding is Die Spruit van Dawid. Jesus Christus, die Messias, word uit die geslag van Dawid gebore. In hom word al die beloftes aan Dawid waar. Dawid was 'n prototipe van Christus. Hy was nederig. Hy het verwerping geken. Hy het in die woestyn vertoef. Hy was goedhartig en het mense vergewe wat hom kwaad aangedoen het. Bovenal was Dawid 'n wyse koning, regverdig, genadig en betroubaar. 'n Man wat God geraadpleeg het. In Christus het al hierdie eienskappe en nog meer tot volmaakte vervulling gekom. Deur hom word Dawid se koningskap vir ewig gevestig. Christus is die koning der konings, die heerser sonder gelyke. Hierdie Christus wat ons ken en liefhet, sy nalatenskap aan ons is veelvuldig. Ons geniet nou reeds die gawes van sy ryk erfenis, sy liefde en vrede, ook sy vergifnis en sy trou, sy waarheid, sy woorde en sy genade en seën. Want Christus is die volmaakte en hy het gekom dat ons alles in oorvloed mag hê. Dankie vir die saamkuier. Ek deel Lizette se kontak en webblad besonderhede in die inligtingsparagraaf van hierdie voorlesing. Daar is ook skakels na voorlesings van Lizette se ander publikasies wat op hierdie platform beskikbaar is.